Goeiemorgen, nieuwe lewe familie. Dit is vandaag weer voor mij zo lekker om saam met jou te kan kuier. Maar voordat ons beginnen wil ik net graag vir die dankie sê dat jy so getrou inskakel, dat jy deel is van dit wat hier gebeur by nieuwe lewe elke ochtend. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vandaag kan weet, Here, jy liefde hou nie vir ons op nie. Here, dankie vir jy genade. Here, dankie dat ons vandaag kan opstaan. Here, en al is dit 'n nuwe week met nuwe uitdagings, Vader wil ons vandag vir die dankie sê dat U reeds in hom is. Here, dankie dat U ons lei, en ek bid en vra Vader dat U regtig vandag saam met ons sal wees. Heilige Gees, mag U ons tyd saam seën en mag U regtig vir ons die woord vandag kom oopbreek in Jesus se kosbare naam. Amen. Ek wil vanoggend graag 'n bietjie anders begin en graag vir jou 'n storie vertel. Eendag was daar 'n koning gewees en hy het sy kok gevra om vir hom die beste dis voor te berei wat hy ooit al voorberei het, want daar is iemand baie belangrik wat na die koninkryk toe kom, en hy wil hierdie persoon graag beïndruk. En die kok sê toe, dis reg, en hy gaan toe kombuis toe, en hy kook 'n storm los. En terwyl hy die kos toe nou bedien, bedien hy 'n tong. En die koning kyk so, en hy verstaan nie met die intrapslag van, hoekom nou noodwendig 'n tong nie. En so, na die kuier en die fees, roep die koning die kok en hy vra vir hom, hoekom het jy tong voorberei? En hy sê vir hom, koning, met die tong kan ons soveel mooie woorde sê. Met die tong kan ons soveel mense opbou en kan ons soveel goed vermag. Dit is hoekom ek gekies het om die tong voor te berei vir u gas vandag. Die koning sê toe vir hom, baie, baie dankie, dit was baie lekker gewees. Maar môre moet ons weer iemand onthaal en hy is nie regtig lus vir die persoon nie en die persoon is eintlik bietjie van irritasie vir die koning. So toe vra hy dat die kok asseblief weer 'n feesmaal moet voorberei, maar hierdie keer het hy nie nodig om die lekkerste voor te berei nie. Die kok sê toe dis reg en die volgende dag breek toe aan en het is tyd vir die ete en weer bedien die kok 'n tong. En die koning kon nie verstaan wat aangaan nie, na die ete roep hy weer die kok en hy vra vir hom, maar hoekom het jy hierdie keer ook 'n tong voorberei? Hy sê, koning, met dieselfde tong wat ons so kan mooi opbou en mense kan bemoedig en kan liefde bring, maak ons ook baie keer so seer, vernietig ons baie keer. En dit is waar ek vandag met u wil praat, ons tong. Ek dink dit is so maklik vir ons om vandag dinge net te sê en net te praat, sonder om regtig ag te slaan op dit wat ons sê. Ons weet dat die woord van die Here sê, daar is lewe en dood in die mag van die tong. Ek wil u graag vra om asseblief saam met my te gaan na Jakobus 3 toe, waar ons daar gaan saam lees. Ek gaan vanoggend uit die Nuwe Lewende Vertaling uitlees, Jakobus 3 vanaf vers 2. Ons maak almal baie foute, maar 'n mens wat sy tong in toom kan hou, kan dit ook met sy hele liggaam reg kry. Net as ons tang in hulle bek gesit het, gehoorsaam perde ons en het ons die hele dier onder beheer. En 'n klein roertjie maak dat 'n groot skip draai, net waarin die stuurman wil, selfs wanneer sterk winde waai. So is die tong ook iets kleins, en tog kry dit groot dinge reg. 'N klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek. Die tong is ook 'n vuur. Dit is vol dinge wat jou verhouding met God kan bederf. Dit kan jou hele lewe in vlamme laat opgaan, want die duiwel steek dit aan. Die mense kan elke soort dier, voël, reptiel en seedier mak maak, maar geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n onbeheerbare, kwaad, vol dodelike gif. Partykeer loof daar die tong ons Here en Vader, en ander keer vloek dieselfde tong mense wat na die beeld van God gemaak is. Dit beteken dat lof en vloek uit dieselfde mond kom. Dit kan toch nie so wees nie, my broers en susters. Kan 'n fontein uit dieselfde oog soet en bitter water laat oopborrel? Kan jy olywe van 'n vyeboom afpluk of vye van 'n druiwestok? Net so min as wat 'n brakbron vars water kan voortbring. Hierso is Jakobus baie ernstig wanneer hy hierdie brief skryf. En hy praat met ons dat ons tong moet beheer. Ek dink dit is baie keer vir ons so maklik om net dood te spreek in plaas daarvan om lewe te spreek. Dit is so maklik om te vloek, dit is so maklik om te vervloek in plaas daarvan dat ons seën en opbou. Ek het 'n ruk terug het ek met 'n seun gesit en hy het met onvergewensgesindheid gedeel. En hy het toe 'n aksie uitgevoer wat ek vir hom gevra het en hy het gesê dat hy het gehoop dat hierdie mense slegter sal afwees as wat hy af was. Dat hierdie mense sal seerder kry as wat hulle hom seer gemaak het.
En terwijl hij dit denkt, te beseffen, maar dit is niet vergifnis nie. En die Here praat met hom en hy lei hom om eerder hulle te seën, om eerder een seën oor hulle uit te spreken in plaas daarvan om hulle te vervloek. En Jakobus praat hier so, en dan sê hy dat het een klein dingetje is wat een skip kan laat verander, dat het die stem in een perdse bek is wat hom richting gee. En net so baie keer beleef ons seker goed nie, want ons tong gee richting vir ons leven. En ons spreek dood oor ons eie toekomst, ons spreek dood oor ons eie levens, ons spreek dood oor die beloftes wat die Here vir ons gegee het, sonder dat ons het baie keer agterkom. Daarom wil ek graag uitdaag vandag en in hierdie week wat voorlê, wees bitter baie waaksaam oor wat oor jou lippe vloei. Wees waaksaam oor dit wat jy sê. Wees waaksaam oor dit wat jy oor ander sê, as ook oor jouself. Gebruik eerder jou tong hierdie week om seën uit te spreek in plaas daarvan om te vervloek. Gebruik jou tong hierdie week eerder om op te bou as om af te breek. Gebruik hierdie tong van jou hierdie week eerder om lewe te spreek as om dood te spreek. Dit help nie, jy sê, of jy wil probeer aan jou huwelik werk en jy sê, my huwelik gaan nie uitwerk nie. Dit help nie, jy bid en vraag vir die Here dat jou kinders die Here moet dien, maar jy bly spreek, hulle dien nie die Here nie. Met dit wil ek ook sê, ek praat nie daarvan vandag dat jy nie realisties is nie, maar wat ek vandag vir jou wil sê is, daar is lewe en dood in jou tong. Wat jy gaan sê, bepaal wat om jou gaan gebeur. So ek wil jou graag uitdag hierdie week. Wees waaksam oor dit wat jy sê. Spreek lewe in plaas van om dood te spreek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons lief het. Here, dankie dat U ons geskaap het en dat ons U kinders kan wees. Here, dankie vir elke plan wat U vandag met ons lewens het. Here, vir elke een wat ingeskakel is, vir elke een wat miskien later na hierdie opname gaan kyk, Here, bid ek en vra dat U saam met ons sal wees. Here, dat U ons sal help, dat U ons die krag sal gee en die selfdissipline sal gee om versigtig te wees oor dit wat ons sê. Here, dat ons eerder sal opbou in plaas van afbreek. Here, dat ons sal seën eerder as om te vloek. En Here, dat ons sal besef, ons dien U ook met hierdie mond. En Here, mag ons vandag sien en in die tyd wat voorlê, hoe ons lewens rigting kry, hoe ons geseend is oor dit wat ons sê, oplyn met dit wat U sê, in Jesus se kosbare naam. Amen. Vriende, familie, sien U weer môreoggend, hê 'n baie geseënde dag.